WWE Supercard video. And this one I'm gonna do the real turn and the free pack in store. So yeah, my main account, like we saw yesterday, I got Macho Man Randy Savage in the free pack. So let's try and get it on this account too, but I didn't get the pro yet. Everything's fine. The main account. Is it Sheila? Is there something you're not telling me? No, not at all. Claim it. I would never do that. 25 and 5. I know what it's like to be kept in the dark. Are you sure you also have a loved one with health problems? My dad? What's wrong with him? We got Bailey. We got motor neuron disease. Alpha. We got the reset, and it is hide it from us. But I can see that he's Sol Ruca. Slowly, all the signs are there. And we also got Seth Rollins. This weekend, he lost his balance, and if my brother wasn't there to catch him, he could have really gotten hurt. And that's just the start of everything. Do we have another pick for you guys? I don't know. Really? Oh, it's so sad. Yes, we do. Sister Doreen, hulle het jou nodig in saal B. Reg so, dokter. I apologize. Sister Doreen's behavior was unacceptable. There's no harm done. It's comforting to know my wife's been looked after by compassionate nurses. I got Ultimate Warrior. Still care. Dis een wat my gaan verwys. Hoe was gisteraand toe? Charlene sê Benny het soos 'n ster gesing. So yeah, guys. Let's go do the real turn. Ek wil iets vra. Sure. Die liedjie wat hy gesing het. Wie het dit self geskryf? Nou sê ek eers spyt ek was nie daar nie. Hoe was dit? Baie mooi, behalwe ek dink dit gaan oor sy baba en hoe hy oor die hele situasie voel en dit het my nogal gevang. Super coins. Hy dink dit was sy enigste kans om ooit 'n kind te hê en dat hy dit nou verloor het. Credits. Wel, jy het gesê jy sien weer. Another 250 credits. Just like that. Die liedjie het my laat besef hoe hy regtig voel. Kon nie jy se verrassing gewees het nie? Ek verstaan net nie hoe hy dit aan die hele wêreld uitgeblaker het nie. Dis mos privaat. Of maak ek te veel daarvan? Niemand weet van die baba nie. Hoe sal hulle weet waaroor hy sing? Dis min of meer wat hy ook gesê het. Dalk help dit hom as hy daaroor sing. Nothing. We got one last one. Ek kon meer komplimenterend gewees het. Iets meer gesê het as net dis. We got only 2 rewards for this one. 50 super coins and 250 credits. Okay, let's log into the other account, the main account. Ek het nie gedink ons sal mekaar weer sien nie. Sou nie. Maar ek het van Gerald gehoor en ek is baie bekommerd oor hom. Hoekom? Waar is hy? Die loan sharks sal hom maar soos wat hy die skuld betaal. What's the special credits? Hy klink vaag, is net ek het die SMS gekry met bank account details waar ek die ransom geld moet inbetaal. Is daai Geraldson? Ek weet nie. Let's claim it. Ek ken nie sy rekeningnommer uit my kop uit nie. We did not get the second macho yet. Dink jy dit weer? Ek kan nie bly. Nee, nie regtig nie. We got. Wat gaan jy doen? We got. Bella Parker, we got. Selena Vega, we got. Tia Hale, we got. The reset. And it is Booker T. Hy is my kind. Ek hom. Maar ek is blind vir sy foute nie. Let's go do the real turn. Dis maklik. Het jy dit al voorheen gedoen? Nee. Okay. Ek gaan jou binnekort 'n kaart gee. Hy is 'n goeie broer. Beter as wat Jared verdien. Ek doen dit vir jou approval en ek doen dit nie om vir jou te impress nie. Give me a big win of super coins, please. Ek kon nie omgee wat jy van my dink nie. We only have 2 spins left and got nothing. Okay, we got some. Okay, we got another spin. Elke keer nes iets my afset, dan daag sy op. Dis asof die vrou 'n radar het wat trane optel. Give me a big win, please. Nothing. Wat is dit met my? Mail. Big win, big mail. Nothing. So that's when we got trash. We only got one female. Let me just find stopping ground. Dis oké, ek weet waar dit gaan. Jy is hier om pasiënte te versorg. Hulle en hulle naasbestaandes emosioneel te ondersteun. Nie andersom nie. I'm gonna try and make this video 10 minutes. Ek is jammer. Dis nie goed genoeg nie. Dis Okay, we did that. We got stopping grounds rewards. En dit waarvan ek weet, hoeveel ander gevalle was daar? Daar was nie. Meneer Meinhard Smit Time het to freak een puntjie back. aangeraak, dis al. Dis duidelik dat jy nie jou emosies kan beheer nie. Ek stel voor jy neem 'n paar dae af. En dan gaan dink jy mooi of jy hoegenaamd nog kans sien om in 'n besige hospitaal soos binneland te werk. Ek is 'n bietjie upset. Ek stort 'n paar trane en dan moet ek 'n ander beroep oorweeg. As dit jou professionaliteit beïnvloed, ja. So is ek geskok. Nog nie. Maar dis wat gaan gebeur as jy jou nie regryk nie. Dis hoekom ek sê, vat 'n paar dae af. In hierdie emosionele toestand Let's check out what's Bloom's reward. is jy geleentheid vir jouself en binneland nie. Jy's 'n gevaar vir die pasiënte. 25 traffic, let me get 15. Let me get 15. Oh, 50 super coins, okay. What does that team say? Alles reg? Hankie Dorie. Thanks dat jy betaal het. Hulle het my laat gaan en ek's fine. Ek moet seker nie, maar ek gaan jou vra. Dit het rede gebeur, né? En was nie net 'n kan om geld uit my te kry nie. Kan nie glo jy vra my daai nie. Ek koos het dit gebeur. Soms sien ons so iets lieg nie. So yeah guys, that's the stat. Maar ek kan kan so enigiets lieg. But let's see if I can do something else for this video. Ek sal jou terugbetaal. Promise. I don't know what you can do. Waar is hy? Let's clean the dice on my PC real quick. Wou jou net laat weet en dankie sê. Cheers. Jared het my gebel. Laat hom laat gaan. Ek en sy moet 'n lang gesprek hê, so kom sien my. Die man wat almal aan die praat het. En met almal die ding by. Ek kan nie besonder vra om dit te sê. Maar jy is ook nie die enigste nie. My buddy het gewel omtrent oor jou performance gery. Let's claim it. Hy het anniversary gemaak. Alles goed met hoor. Like your speed, that's dope. Dalk is er iemand met wie sy wil praat. And 500 super coins. Okay, Let's see if I can claim the Europe on my phone. WhatsApp en dan stuur jy al die details. No, not in here. Ja, ek sal voor die einde van die dag terugkom na julle toe. Okay, totsiens. Let's go here. Let's see if I can claim it here. Was er iemand met wie sy wil praat? Haar dogter trou Saterdag en die ou wat sê is siek, maar Sorry, guys. Van my vertel en hy wil sê ek moet sing. Louis Koster die wedding singer. Die vrou het my nog nie self gehoor nie. Sien? Jou reputasie loop jou al klaar voor. So ek het vir haar gesê sy moet 'n paar dae afvat en besluit of sy nog kans sien om te verpleeg. Sê dit maar, jy stem nie saam nie. Ek wonder maar net of jy net 'n bietjie daarvoor te gaan. En ek dink weer jy is te sag. Net meer simpatiek vir ons pa. Okay, let me do this. En ek sê los jy jou probleme by die huis. Let me start a Royal Rumble. Beïnvloed nie. Net hier gebeur nou presies waarvoor ek bang was, om met jou vas te sit oor my suster. On the second account. Die situasie is. As ek enige ander verpleegster But I'm gonna log into my PC real quick, my game, and claim it. Dankie. Ek waardeer dit en ek sal met Gabby praat. Dink jy regtig ek is onregverdig? Annelies, sy het ondersteuning nodig. En hom maar soos 'n stout kind huis Now we get waiting on network because my Wi-Fi just got out, kicked out. So let's go this. Let me just go in here. Guys, I'm gonna do it now. Let me just go into my PC real quick. Om te paar dae afvat en besluit of sy nog kans sien om te verpleeg. Sê dit maar. Jy stem nie saam nie. Ek wonder maar net of jy nie bietjie te hard is op haar nie. En ek dink weer jy is te sag. Net meer simpatie vir ons pa. Anders as sy los jy jou probleme by die huis. Jy laat nie toe dat dit jou werk beïnvloed nie. Net hier gebeur net presies waarvoor ek bang was, om met jou vas te sit oor my suster. Ek wou jou maar net inlig wat die situasie is. As dit enige ander verpleegster was, sou ek jou nie daarmee gepla het nie. Ek sou direk na my kliniek toe gegaan het. I don't know why he's doing this. Dis nie regtig, ek is onderstaan. Annelies, sy het ondersteuning nodig. En om haar soos 'n stout kind huis toe te stuur om oor haar sondes te gaan dink, is dalk nie die beste manier nie. Ek het nie voorgestel dat sy tyd afvat om oor die pad vorentoe te besin. Dit is moontlik om 'n bietjie meer simpatiek te wees sonder om dissipline in te boet. Dit is So yeah guys, I'm going to do this now. Yeah, we're saving up the pigs for the next year, the next rarity. Wat het hy gesê? Wat het gebeur? Weet jy, te veel detail gegee nie. So wat dan sy? Wat gaan hy nou doen? Vir 'n ruk laag lê. En dan op 'n dag opdaag asof niks gebeur het nie. Vol planne vir sy volgende get rich quick scheme wat sal flop soos altyd. Ek kom maar in my sekoort. Anders as jou oudste kind of wie sy nooit regtig geworry het nie. Ek het dit nie jaar. Hy daarmee sê wat hy wil sê. Sy het vir my en sy volk aan sy genade oorgelaat. Hoe kon sy? Wat het in jou kop aangegaan? Ek het gehoop as ek nie daar is nie, sal hy net verantwoordelikheid neem. Ja, hy het die. En toe haal hy al sy frustrations op my uit. Hy was mos convenient om vir my te blame. Ek het die liefde geword die hy vir hom gelos het. Ek weet jy uit. Hy het jou abused. Gesaam. Ja, elke dag man. Al die neighbors het daarvan geweet. Vir te lank. Tot en min wieder vir hulle oor my onfair met my daar weg kon kry het. Guys, I'm just going to check what's wrong with my Wi-Fi. Jammer, ek het nie. Ek het nie gedink hy sou dit aan jou doen nie. Sy los het geen systeem. En is dronk met 'n tempo probleem en dan is 'n surprise by kom abuse. Ek was die een wat hom kwaad gemaak het. Hy het dit altyd op my uitgehaal, nie op jou nie. Jy was 'n klein mannetjie, sy pride and joy. Nie toe sy nie meer daar was nie, toe word ek sy punching bag. Ek het gedink as ek sy groot irritasie nie daar is nie, sal hy net kalmeer. Ag, kom aan, is hy serious? Want hy vir my sê, sy het eers vir een oomblik geconsider dat daar possibility is dat hy sy anger op my kan uithaal nie. Kom ons los eens daai daar. Antwoord my die, want ek wonder al hier oor vir baie lang tyd. Hoe kan mens hy vir Jared gekies en nie vir my nie? Ek het niks gehad nie. Net die klere aan my lyf en ek het nie geweet hoe ek gaan survive nie. Never mind, nog twee kinders ook nie. Jared was 'n papa, ek kon hom nie los nie. En Leonard het my accused van 'n rondloop en dat Jared nie sy kind is nie en ek het geweet hy gaan dit op Jared uithaal, nie op jou nie. As ek geweet het, sou ek gebly het en die abuse gevat het of jou saamgevat het. Dankie. Dat is al wat ek wil gehoor het. Ek en sy het niks meer op mekaar te sê nie. Jy het seker hier om my te haat. Ek haat jou nie. Ek voel niks vir jou nie. Soos ek maar loop en nooit weer vir my kontak nie. Ek meen, ek kon my met 'n veer omtik toe sy my vra of ek op haar dogter se trou sal sing. Nog 'n optrede. Jy is seker nou bly ons het jou geboelie om ouers aan te sing. Een swaalkie maak nie 'n somer nie. Okay, maar dis nou al twee swaalkies. Ons sal maar sien. Ek is trots op jou. En bly vir jou. Ek weet hoe jy dit geniet om te sing. Terwyl ons nou daaroor praat, wat jy gisterand gesê het oor die liedjies lirieke. Ignoreer dit. Dis ongelooflik mooi. Hey guys, we're back. We just claimed the backstage thing I wanted to claim. Dat jy nie so uit die blou te tref nie. Seker, ja. Het was ook onnodig vir my om so te oorreageer. Eendag as jou dogtertjie dit gaan hoor, gaan sy baie spesiaal voel. I just claimed the backstage thing I wanted to claim. David het my nou net gebel. David Swart. Net om gisterand so eintlik besluit om jou bietjie op te neem en vry te stel. Wat regtig? Dis wonderlik. There we go, we got the Pro Rio Ripley, which is a W, but that will be it for this video. See you all in the next one.